Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Jy moes seker al iewers in jou lewe die uitdrukking gehoor het: niemand is perfek nie. En dis waar. Ek is nie perfek nie. Jy is nie perfek nie. Inteendeel, niemand is perfek nie. Paulus sê in Filippense 3 vers 12: Nie dat ek dit al verkry het of al volmaak is nie, maar ek jaag daarna of ek dit ook kan gryp, omdat ek ook deur Christus Jesus gegryp is. Paulus sê hier dat hy sê nie dat hy dit alles al het of die doel al bereik het nie. Maar hy span hom in om dit syne te maak, net soos wat Christus hom syne gemaak het. Dis belangrik om te verstaan dat ons lewe in Christus 'n lewenslange reis is. En die doel vir ons is om elke dag ons aktief in te span om te word wat hy ons geskaap het om te wees. En net omdat ons nog nie by volmaaktheid gekom het nie, beteken nie dat ons nie vordering maak in ons wandel met God nie. Soos wat ons deur die proses gaan, moet ons ook besef dat ek is dalk nie waar ek moet wees nie, maar dank God, ek is ook nie waar ek was nie. Jy kan vol vertroue wees dat God oor jou glimlag as jy bly streef om meer soos Christus te wees. Onthou hoe ver jy al gekom het. Nie net hoe ver jy nog het om te gaan nie. Dink so daaraan. As ek jou sou nooi om saam met my die mooiste staproete te stap, sou jy baie snaaks van my dink as ek na die eerste paar tree kwaad word omdat ons nog nie ons bestemming bereik het nie. Maar tog doen ons dit met die lewe. Om te groei is 'n proses, een wat jy gewoonlik aanpak, een tree op 'n slag. So weet waarheen jy op pad is, maar vier ook jou vordering soos wat jy aangaan. Here, soms is dit maklik om die klein oorwinnings in ons lewens mis te kyk. Help my om die vordering wat ek maak raak te sien en vul my hart met dankbaarheid vir elke oorwinning. In Jesus naam bid ek dit. Amen.